Hierdie veranderingsproses begin by jou wedergeboorte. Pottebakker gaan af na 'n rivier toe en dan word hierdie klei tussen die klippe en die rommel uitgehaal. Hierdie klei word dan skoon gewas. Begin 'n proses van verandering deurgaan. Dan word hierdie klei in die son geplaas om daar droog te word. Die klei word daar gelos asof die pottebakker daarvan vergeet het. Here sê vertrou op my, ek is aan die werk. Wanneer dit nou mooi hard is en droog is, dan word gebreek en losgemaak en fyn geslaan. Word daai stukke harde droë klei nou deur 'n sif gesit om al die onsuiverhede uit te haal. Wie haal die onsuiverhede uit? Die pottebakker. God is die enigste een wat jou kan reinig, wat jou kan skoonmaak. Wanneer ek nie volkome oorgee en sê Here vorm my en maak my, al maak dit seer, dan bly daar stukke oor en ons pottebakker skud daardeur en hy haal hierdie stukke uit en dan bly wat oorbly stof. Die stof word nou gemeng met nuwe water en stoppels, strooihalms word bygesit om dit sterk te maak en nou begin die pottebakker werk. Begin werk met hierdie klei, want hier's nuwe goed wat nou ingekom het om te kom versterk, om te kom bou, sodat iets beters kan kom as 'n stukkie klei. Want hy kan jou nuut maak.